by ons vijfde en laatste week van ons reeks Die X-Factor in my. Ek glo dat jullie die reis achter die skerms van ons Mission Impossible hoofkwartier baie geniet het. Ons het geleerd dat God ons alles gegee het wat ons nodig het om vir hom te leef en om hom te dien. Ons het ook gesien dat niks wat ons ooit kan doen, ons kan skyf van sy liefde nie, want hy het vir ons sondes gesterf. Ons het geleerd dat ons denken moet rig, zodat ons meer soos God kan begin dink. Ek glo dat jylle gereed is om 'n impak in die mense om jylle te maak en hulle te inspireer om ook agente van verandering te wees. Kom ons vat 'n oomblik en denk aan die wonderlike goed wat God in ons begin het, terwyl ons hier die liedjie saam sing. Begin af was die woord daar, sy lig skyn in die donkerte, deur hom het alles begin, hy is die ware lig, die ware lig. Van die begin af was die woord daar, wat in die tronk gegooi is, omdat hulle vir mense van Jesus vertel het. Maar die Bybel sê ook, dat hulle aangehou het om God te prys in die tronkselle, en toe kom daar 'n groot aardbewing, en net soos dit vlieg die deure oop, en hulle was vry. Daar is baie krag in aanbidding, die tipe krag wat jou vry maak. So kom ons sing hierdie volgende liedjie saam, en ervaar God se krag deur ons. Down here I am, no space between us, now I stand in you, I'm found in you, and I'm awakened to the truth, from the start you made me to be like you, to be like you.
start. You made me to be like you. To be like you. And now I stand in freedom. Blameless in the truth, yeah. As I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior, yeah. And as I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior, mountain mover. You have made DJ. Jy sal nie glo nie. Daai een vriend van school, wat ek altyd vra om saam te kom kerk toe, het uiteindelik ja gesê. Dit is fantastiese nuus. Ek is so bly hy het ja gesê. En die goeie nuus van Jesus Christus, dis wonderlike nuus. Dis nuus wat lewens kan verander, DJ. En weet jy wat het ek geleer? God is nie soos 'n goeie vee nie. Ja, skus, is 'n goeie vee. Nee man, jy weet soos goeie vee, soos as poestertjie, soos pipperie pipperie boe. En God sta, dinge verander en dan is hy net weg. Ek verstaan, ek stem saam met jou, hy is nie 'n goeie vee of a genie nie. Hallo DJ, so wat sal jou drie wense wees? Presies Benny, God is soveel meer as dit. Yes. Jesus is soveel meer as dit. En hulle wil verhouding met ons hê. Die Heilige Gees is altyd daar om ons te lei. Hy's altyd daar. Dit is waar, hy bly in ons. En omdat hy in ons bly, verander hy ons van die binnekant af buite toe. Dis nie net 'n en dan is alles reg nie. Maar jy sê dat jy het hom al 'n paar keer genooi. My vriend, ja. Ja. So, wat gebeur het is, Benny, ek het altyd hierdie gevoel as ek hom sien of met hom praat, en ek kan nie hierdie gevoel afgeskit kry nie. En ek het ander bly vra, en ek is so bly ek het, want hy het uiteindelik ja gesê, en nou is ek super excited. Ek is saam jou opgewonde, dit is great news. En as ons verstaan wat die Heilige Gees binne ons doen, dan wil ons net hierdie goeie nuus met die mense gaan ver of mee deel met ons vriende. En dis wat jy gedoen het. Ek is so bly om te sien hoe jy groei en hoe jy toelaat dat die Heilige Gees jou inspireer. Benny, is dit nie Paulus wat gesê het dat hy altyd nie skaam sou wees om die evangelie van Christus te verkondig nie? Dit is hy. En hy sê dit in Romeine 1 vers 16. Kom ons lees dit sommer saam hier in die boodskap vertaling. Dit sê, ek is glad nie skaam om die goeie nuus oor Jesus Christus bekend te maak nie.
Godse groot kracht is aan die werk op elke plek waar hierdie boodskap verkondig word. Hy red elkeen wat het glo, jode en die jode. Gepraat van Paulus. Paulus het baie goed verstaan hoe die Heilige Gees werk en dat ons verander van binnen en buiten toe. Is dit nie so dat die meeste van Paulus' briewe wat ons lees in die Bybel dat geskryf terwyl hy dronk was nie? Dit is. En Paulus het geweet dat God werk nie soos 'n genie, bibberi babberi boe nie. Dat God werk met ons op 'n ander manier. Hy het verstaan God werk en dat God hom nie net so 'n woeps uit die dronkheid sou kan kry nie. Ja, dis amper soos om 'n nuwe bril op te sit en anders na mense te kan kyk. En ek dink professor het die perfekte formule wat daai gevoel wat jy gehad het beter te kan demonstreer. En dis in 2 Korintiërs 5 vers 14. Kom ons kyk wat het prof vandag vir ons. Hallo Benny en TJ. Ja, net soos julle kan sien, het ek 'n bord melk hier so by my. Nou, hierdie melk is die wêreld waarin ons leef. Nou, partykeer is daar klomp mense in die wêreld, soos julle sien. Hierdie is jy. Jy is nog besig om te ontdek wie jy in Christus is. En jy vertel so nou en dan vir iemand van Jesus. Maar daar gebeur nie regtig veel verandering nie. Maar eendag begin jy op 'n reis en ontdek die X-faktor. Jy begin verstaan wie jy is in Christus. En soos ons formule 2 Korintiërs 5 vers 15 sê, Jesus se liefde dring ons. Dan dra ons lewens nie meer onsself nie, maar ons leef dan vir Christus en om sy koninkryk uit te brei en om vir ander mense die goeie nuus te vertel. So kan ons almal 'n verandering in die wêreld bring. Benny en TJ, mag julle agente van verandering wees met die X-faktor binne in julle. Sien julle later. Wow, dankie professor. Hierdie storie laat my dink aan Christus. En hoe wanneer ek met Christus gevul is, sy liefde in my hart heeltemal verander en vir my nuwe passie gee vir die lewe. 'N nuwe lewensuitkyk gee, 'n nuwe manier van dink, 'n nuwe manier om met my vriende te werk. Dit is presies wat gebeur wanneer jy toelaat dat God jou lewe lei. Dit laat my dink aan die storie van Paulus en hoe hy 'n Christen vervolger geword het en na Jesus ontmoet het, hoe hy 'n passie vir mense gekry het en om hierdie goeie nuus aan die wêreld te gaan verkondig. Kan jy onthou wat was sy naam voor hy Paulus was? Ek dink sy naam was Saulus. Dis heeltemal reg. Saulus was op pad na Damascus toe om Christene te gaan vervolg en op pad soontoe het Jesus met hom gepraat uit 'n stem uit die hemel uit. En dit het Paulus se hele lewe verander. Van 'n plek waar hy Christene gaan vervolg het na 'n plek waar hy 'n nuwe hart, 'n nuwe liefde vir die mense gekry het en hy het hierdie goeie nuus van Christus wat ons liefhet aan die wêreld gaan verkondig. Sjoe, Benny, ek dink as ek luister na hierdie storie, verstaan ek nou waarom ek so aangehou het om vir my vriend te vra om te kom. Hoekom ek so daai gevoel wat ek gehad het? Want God se liefde het my hart verander en vir my nuwe passie gegee vir die mense om my. Dit maak my eintlik nogal opgewonde. Well, TJ, dit is vir my so mooi om te sien hoe jy 'n ware agent van verandering word. Hoe jy toelaat dat God se liefde jou lei en mag jy dit doen vir die res van jou lewe. Oral waar jy gaan, mag jy hierdie liefde wat God aan jou geopenbaar het, mag jy dit aan die wêreld gaan verkondig. Ek dink Jesus verander mense lewe so dat jy nie anders kan as om met 'n ander doelwit en 'n ander uitkyk in die lewe te gaan nie en dit veroorsaak weer met 'n ander hart wat binnekant was word my aksies anders en ek leef sommer anderste. En ek weet dat alles ten goede sal meewerk vir die wat God liefhet. En as my lewe so great kan wees, wil ek dit verseker vir my vriende ook hê. Ja, dit TJ, dit lyk my jy het nou ontdek daai X-faktor wat Christus is binne in jou lewe.
Mag jy toelaat dat God jou altyd lei en dat hy jou gebruik daar waar jy nodig het. Maar Benny, dit was nou baie cool, maar kom ek en jy kyk na 'n paar video's oor kreatiewe maniere hoe ons die woord van Christus daar buite kan bring, die goeie nuus te verkondig, sommer op social media. Yes, yes. To the modern me, trying to be somebody I'm not, but it's not what I want. Tell me there's another way. All of my best friends are sick of pretending. We want the truth. We want it. Ek hoop dat julle geïnspireerd is om die X-factor meer en meer in julleself te ontdek en gereed is om ander te inspireer om ook agente van verandering te wees. Miskien het jy nog nie Jesus as die Here en Verlosser aanvaar nie. Wil jy nie saam met my bid en aannooi ons om in ons harte in nie? Dankie Jesus, dat U so lief is vir my. Dankie dat U aan die kruis gesterf het vir my sondes. Ek glo dat U die Seun van God is en dat U leef. Dankie dat U nou in my leef. Dankie dat ek enige tyd met U kan praat en dankie dat ek nou U kind is. Ek is so, so lief vir U. Amen. Ek is so trots op jou. As jy vandag vir die eerste keer hierdie besluit gemaak het, wil jy nie vir al jou vriende en familie vertel en kontak ook gerus jou kampusleier sodat julle saam hierdie pad kan stap. Klik onder aan hierdie video sodat jy weet wat die week se opdrag is. Onthou om te like, share en te subscribe. Ons is ongelukkig aan die einde van ons tyd saam. Maar mag jy die X-faktor in jouself ontdek. Tot volgende keer.